Straatkinders wat in 'n rivierloop tussen die Windhoekse skouterrein en Maerua Mall woon, voer 'n skrikbewind onder Windhoekers wat inkopies doen. 'n Bekommerde ouer het Republikein genader om ondersoek in te stel na haar seun en 'n vriend deur twee jongmans by mespunt aangehou is en van hulle selfone en juwele beroof is. Die jongmans is glo ook van die rivierbewoners. Die grond waarop die kinders langs die skouterrein woon, word deur meneer Sakkie van der Merwe gehuur. Geen ontwikkeling is dusver op die grond gedoen nie. Die straatkinders is glo al verskeie kere uit die mall verwyder. Senior superintendent Johan Kellerman van die stadspolisie moes hulle tevore reeds uit die hoërskool Centaurus se seunskoshuis verwyder en het dwelms by hulle gevind. Volgens meneer Kellerman kan die stadspolisie nie die kinders van die grond langs die skou wegjaag nie. Die ma van die kinders sê die straatkinders skep 'n swak indruk by besoekers aan die Maerua Mall inkoopsentrum. Ook die skouvereniging kla oor die straatkinders se teenwoordigheid. In die laaste maande moes die skouvereniging 74.000 Namibiese dollar opdok om skade aan die infrastruktuur te herstel.